Hallo julle, vandag gaan ons praat oor jou roeping. Kom ons kyk gou-gou na Moses. Daar was 'n groot roeping op sy naam al van voordat hy gebore was. Toe hy gebore is, het die Farao beveel dat alle seentjies van die Israeliete in die Nyl gegooi moet word. Sy ma het 'n mandjie geveg en hom in die riete weggesteek en daar het die prinses van die Farao hom ontdek en hom as haar eie kind grootgemaak. Luister net gou hoekom hierdie so belangrik is. Daar het hy geleer, die taal geleer en die protokol van hoe om voor die Farao te verskyn. Hierdie is alles gereedskap wat hy later in sy doel en roeping wat hy moet uitleef, moet gebruik. So dis in sy gereedskapskis geplaas. So toe het hy 'n Egiptenaar vermoor en moes hy vlug uit Egipte uit en het hy in die woestyn gebly, waar hy nog toerusting gekry het van wat hy in die woestyn moet doen om te oorleef. So vaardighede wat hy aangeleer het, hierdie vaardighede is ook in sy gereedskapskis geplaas. En toe die Vader hom roep, het Moses presies geweet watter protokol om te volg om voor die Farao te verskyn. Hy het die taal geken en hy kon ook weet toe hy hulle uit Egipte uitgelei het, wat hulle in die woestyn moet doen vir oorlewing. Goed, so ek wil vir jou sê, jy gaan dalk deur moeilike goeders en jy verstaan nie alles nie, maar hierdie goed is alles toerusting in jou gereedskapskis wat die Vader sal gebruik vir jou om 'n verskil te maak in ander mense se lewens. So ek wil vir jou sê, hou moed, wees sterk, want al hierdie goed waardeur jy gaan, het 'n doel aan die einde van die dag. In Romeine 8 vers 28 staan daar dat die Vader alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet en wat hy volgens sy besluit geroep het. Jy is geroep vir groter goed en hierdie goeders waardeur jy gaan, gaan gebruik word as toerusting in jou gereedskapskis om vir ander gereedskap te gee om te oorwin. Tot volgende keer.